Here. Welkom bij kerk. Zo lekker om jullie te zien. Allemaal van jullie. Lekker om gezien te kunnen wees. En sien uit na vanochtend om net met jullie een woord te kunnen deel wat ik net voel hier op mijn hart lê. En weet teken dan as vrijdag het iemand gezien en toe verduidelik ek soos vir net vir die persoon, maar as jy soos jou as die pastoor of wat ook al, as jy jou preke gaan vat en jy plat het op een as, jy weet een eie as en een ex as met tyd en dan elke doktrine en jy druk een punt op die doktrine in die tyd van een jaar wat jy aan mekaar oor een van die goeders spreek, hoe gaan jou grid lyk? Eindelijk een goeie oefening om te doen, Johnny, ons kan die oefening doen ook. Maar dit is een baie goeie oefening om te doen, as jy wil kyk na soos, weet wat Paulus geskryf het, Paulus het gesê soos, the whole counsel of God. En baie keer as jy soos, as jy daai oefening doen, dan sien jy, want de Waal like van hier, dit is waar oor de Waal preek, baie. En dit is fijn, want allemaal van ons het soos een plek waar het ons gaan. So volgend is een bykie anders as normaal, maar ek is regtig opgewonde oor dit, en selfs of die Here dit uitlig, want ek begin weer soos al, amper kan ek sê, roemers hoor, jy weet net, waar mense soos sikkel met hierdie, en het was vir my so mooi gewees, Jerome, toe jy daar op die Facebookblad gekomment het, want dit was die slide, so wat gekom het is, soos 3-1-1, maak het saak, en hy sê mooi, ja, het maak saak, ok, mooi, goed, right, nou, hier is die vraag, hoekom? Sê gauw vir iemand langs jou, hoekom maak het saak? Ok, asseblief, ek wil jy moet saamgesels vandag. So, sê gauw vir iemand langs jou, hoekom maak jy 3-1-1 saak? Goed, so, jy weet, wanneer ons gesels oor, jy weet, die 3-1-1, dan is dit baie keer, jy weet, van en goed, hoe verduidelik jy dit vir iemand? Jy weet, wat sê jy nou? En vir die van julle wat al bykie gedink het hier oor, weet, vir die van julle wat soos, probeer om voorbeelde te kry, om vir kinders of jouself, of wat ook al die 3-1-1 te verduidelik, dis great, kry die voorbeelde, maar weet jy, dit is wat het is. Dis voorbeelde van probeer om iets te verstaan, maar dit gaan nooit soos justice doen aan die totaliteit daarvan. Ok? Weet so, ek weet, baie keer gebruik mense die son analogie, jy kan hom sien, jy kan hom voel, jy kan die lig sien, allerhande sulke goed, jy weet, verskillende stuff. So, wanneer ons soos gesels oor die 3-1-1, en waaroor dit saak maak, dan moet ons soos, jy weet, begin deur die skrif te lees. So, ek en jy gaan soos, as jy hierdie Bybel gaan vat, en ek laat wat, jy weet, Francis Chan doen, jy weet, hy sê oor enige doktrine, enige iets waar jy bekommerd is, jy weet, vooral mense wat op 'n tangent afgaan, en sê, hierdie is hoe dit moet wees, doen hierdie voorbeeld, dan sê jy, soos gevat hierdie boek, dan gaan lees jy om 4 keer deur, sonder dat jy enige input het van ander plekke, en dan kyk jy of dit wat jy soos raak lees hier dwars deur, vir jou sê, jy weet, maar jy moet hierdie pad volg. Wat ook al die ding is. En dan gaan jy begin sien soos, maar, weet, ek gaan nou nie soos lees, dat jy jou kinders moet offer, die heel tyd, as ek hierdie boek lees. Jy sê, jy gaan kom by een plek, waar die Here dit gevra het, van een man, jy weet, so die wat hulle kinders wil offer, as jy die hele Bybel deurlees, dan sê jy, hey, daar is een offer, wat gemaakt is, wat goed genoeg was. So, wanneer ons praat oor die Bybelse goed, probeer om daai te doen, jy weet, soos as jy iets hoor, lees deur en dan, as jy die ding geef vir iemand wat niks weet van theologie af en so, en as hulle 10 keer deur die Bybel lees, dan gaan hulle na jou toe kom en sê, ja, jy is reg, jy moet jou kinders offer. Nee, die Bybel is in geheel geskryf vir ons, so dat ons hierdie goed kan verstaan, en so sien wat nodig is om te sien.
zelfs mensen wat niet noodwendig theologisch geskool is. Alright. Want vooral als we zo diep praten, dan zitten we zo, oké, dit is diep goed vandaag. Het is niet zo diep. Het is eindelijk baie vlak. Oké? Sorry. Maar nee. Dat ik nog voor Bijbelschool zo in die gestig vat. Goed. Nummer 1. Galatiërs 4 vers 4 sê, maar toen die volheid van tijd gekomen het, het God sy seun gestuur, geboren uit de vrouw en geboren onder die wet. So wanneer ons praat oor die drie eenheid, wie dit begin? Okay. God het, okay, ek sê nie wie die drie eenheid begin, drie eenheid is nog altijd daar geweest. As het kom oor die drie eenheid, jy moet soos, die van julle wat slim is gaan over my sê, dwaal maar drie eenheid is nergens in die Bijbel. Die woord. En jy is reg. Jy gaan nergens in die Bijbel die woord drie eenheid of Trinity kry nie. Maar as jy die woord gaan lees, dan gaan jy sien, maar dat is definitief uit dit wat ek kan sien, zodat ik nou vir julle probeer verduidelik het, uit dit wat ek sien, is daar een God en definitief drie personen wat ik encounter soos wat ik hier lees. Goed so, wanneer ons soos dink, en ek gaan het vat naar hierdie plek toe, dat ek vir julle soos sê, soos, die drie eenheid is so eenvoudig en so belangrijk, dat ek vir julle wil sê, soos in ons basisse redding, het ons die drie eenheid nodig. Dis het ek. Wie kijkt voor mij? Kijk voor mij, ik zie. Je hoeft niet daar te kijken, nie? So, wanneer het komt bij redding, is die drie eenheid soos nodig voor mij en jou om gered te worden. So, wanneer ons kijkt naar Galatiërs 4, dan wil ik zeggen, die een wat het begin het, is die Vader. Hij zei daar so, maar toen die volheid van tijd gekomen is, het God zijn zin gestuur om geboren te worden uit de vrouw, onder die wet en so. Dan is het vermag, nummer 2, ons redding, dier die tweede persoon van die drie eenheid. 1 Petrus 3 vers 18, want Christus het ook eenmaal vir sondes gelei. Ek het die vers nog al een paar keer die laatste week en een half gesien, en net gedink oor, hoeveel keer het Christus gelei? Eenmaal vir sondes. Dis klaar, hy gaan nie weer een keer lei. Okay, so, die een wat het vermag het is, Jesus Christus, hy het vir sondes gelei, hy het die rechtvaardiges van die onrechtvaardiges om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees, maar toe levend gemaakt is deur die gees. En dan laaste ene is die een wat soos ons redding toepas uit die drie eenheid is die Heilige Gees. Titus 3 vers 5. Nie op grond van die werke van die gerechtigheid wat ons gedoen het, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur die Heilige Gees. Okay, nou, ek het nou net soos vinnig vir julle genoem, en dadelijk kan jy daar sien, okay, hier's drie entiteite aan die werk in ons redding, wanneer ons soos net die skrifte net lees. Nou, die drie eenheid word vermag, of ek het soos hier so woord gesê, verreken, maar ek weet nie of verreken of bereken, wat ook al die beste woord is nie, maar die drie eenheid word verreken in die beskrywing van die bewyse. Kijk, dit wat ons hier so lees. Die beskrywing van die bewyse geef vir ons die drie eenheid, wat ons hieruit kan sien. Nummer 2, die drie eenheid word verreken in die afleiding van liefde. In Johannes 4 vers 8 sê, en ek gaan net, gaan ek so'n bietjie uitbrei rondom hierdie, want dit is belangrijk. God is liefde. En hy is, van alle eeuwigheid af, is hy liefde. Nou wil ek vir hierdie vraag vraag. Net soos, as God liefde is, en hy is net een, hoe kan hy sy liefde uitdruk? Prachtig. Ek kan vir sê, ja, hy is God, hy kan doen wat hy wil. Liefde is aksie na iemand anders. Liefde net vir jouself, weet jy wat mense dit noem? Oh, in ons taal noem ons het selfsug. I love me too. Jy weet, en dit is, wanneer ons praat, en het, as jy met mense wil praat oor die gospel, moet nie vir hulle sê, dat God is lief vir hulle, en hy wil hulle red nie. Al is het waar. Want wat gaan hy over jou sê? Hy gaan sê, great, ek is ook lief vir my. God is liefde. Maar ek en jy moet weet dat
dat dit wat ons is, is nie goed genoeg om by God te kan kom. En ons het 'n redder nodig. Wat lief is vir jou, ja. Maar jy moet jouself neerlê. Okay? So ek dink dat doen ons mense 'n disservice om te sê, soos kom man, die Here gaan jou lewe vir jou great maak en beter maak en alles. Nie noodwendig nie. Nommer 3. Goddelik word ag die drie eenheid word bereken in die goddelikheid van Jesus. Nie op wil ek 'n bietjie stil staan. Wanneer dit kom rondom die drie eenheid en of dit werklik so is of nie, dan is dit omtrent 100% van die kere hierso waar die goeders beginne murky raak. Wanneer dit gaan oor die goddelikheid, die ewige goddelikheid van Jesus Christus, is daar waar die goed beginne interessant raak. Nou, net vandag, net vir die van julle wat hierdie goeders miskien teekom deesdae, dat jy sien jy dit is nie vandagse kinders nie. Hierso is in die tweede eeuw, nadat Christus dood is, tweede eeuw, kry ons al van hierdie goed wat begin het. Daar is soos doktrine staf wat sê soos adoptionism. Dit beteken dat Jesus by sy doop en sy opstanding of sy hemelvaart, enige van daai, is hy aangeneem in die goddelikheid. Dan kry jy soos ook in die tweede se kry jy docetism, wat hy sê soos man, sy liggaam was net 'n skansbeeld, dit was die regte fisiese liggaam. Dan kry jy monarchism, tweede en die derde eeuw, wat sê, God is net een. Hy is nie meer as een nie. So hy is net een. Daar is nie soos ander dele van hom. Dan kry jy soos in die derde, kry jy Sabellianism. Nou, hierdie ene is wat sy kop uitsteek die laaste tyd weer. In ons tyd nou weer. Wat sê dit? Dit sê, dat, jy weet, God is eintlik net soos drie verskillende modes van God. Hy is nie drie verskillende persoonlikhede. So met ander woorde, hier is God, nou druk hy 'n knoppie, nou is hy die Vader. Dan gaan hy terug en druk hy 'n knoppie, nou is hy die Seun. Dan gaan hy terug en druk hy 'n knoppie, nou is hy die Heilige Gees. Drie verskillende modes van God. En dit begin deesdae nogal traction kry. En dan kry jy Arianism, en dit beteken soos dat daar's nie drie eenighede, Jesus is goddelik, maar nie uit die ewigheid uit. So hy is iewerster, en dan vat hulle hy skryf wat sê, the only begotten son of God, en sê hulle, okay, so die begotten, is soos iewerster is hy gemaak, en ingebring. En dan laaste ene is, so sinne wat ook al, nog onder heavy naam daar, kan julle lees, sê, Jesus het nie bestaan, voordat hy gebore is. Ek nou, hoekom sê ek vir julle al die goed? Want, jou en my, soos, uitkyk op, die Trinity, en vooral oor Jesus, het nogal, drastiese invloed op my en jou siening van redding. Want as jy soos teen die ewige God gesondig het, en as 'n mens wat gekom het om vir jou jou sonde te betaal, maar hy is nie God nie, gaan wat hy betaal het soos nie goed genoeg wees. Maar net God kan die prys betaal wat God demand. Maar daarop gaan ek nie nou ingaan nie, want ek sien ek gaan van julle verloor vandag. Ek wil nie. Bly by my. Dit is belangrik. So, hoeveel is die drie eenheid vir jou sou al werd in jou kop in hierdie kerk? So as De Waal nou môre begin sê, "Oor ek het soos hierdie revelation gehad. Dat God is net een. En hy het drie modes." Gaan julle my aanvat? Ja, ek gaan. Ek weet jy moet, obviously. Maar die punt is, soos, is dit vir jou belangrik in so mate, dat jy stel sê, ach, weet, dis nie so erg nie, kom ons gaan aan daarmee. En dis hoekom ek sê, soos, om in die drie eenheid te glo, is genuine belangrik. Nie net omdat ek so sê nie, omdat die kerk van die begin af so sê. Al hierdie creeds, wat is dit in Afrikaans? Jy weet, 'n kreet. Kreet, maar daai wat hulle geskryf het, so wat ons sê in die enige kerk. Soos, ek glo in God die Vader, die Almagtig, skepper van hemel en aarde, dis 'n kreet. Jy weet, dis, wat noem mense? Verklaring. Belydenis, dis hy. Belydenis. Dis wat ons bely as die kerk. Ons bely hierdie.
Hoekom dink julle het hulle daai goeders? As gevolg van hierdie tweede, derde, vierde eeuwse mense wat gekom het en gesê het, ek het 'n revelation en dit is die revelation. Jesus is eintlik God het. En dan het die kerkvaders by mekaar gekom, jy weet, oor die eeuwe heen en hulle het 'n paar keer dit gedoen en gesê, daai wat nou kom, is gevaarlik. Dit is 'n gevaarlike doktrine. En dit is nie wat ons moet glo nie. Hier is wat ons moet glo. En dan het hulle 'n belydenis uitgebring. 'N creed gemaak. En gesê, ons as die Christelike kerk glo hierdie. En dis hoekom ek vanoggend vir julle vra, soos wanneer ek as de waal miskien die pad bystraak op hierdie doktrine, gaan dit vir jou pla of gaan dit nie regtig? Want jy weet ons raak so of blasé baie keer as Christene in die westerse lewe, is ok. Kon jy kom kry en sit jy in die moeilikheid. Nou, hoekom is dit so belangrik? En hier is die vraag vir oggend. Hoekom is die drie eenheid belangrik? Nommer 1. Die drie eenheid is belangrik, want die evangelie is belangrik. Die drie eenheid is belangrik, want die evangelie is belangrik. Nou, weet, obviously, jy gaan nie na iemand toe stap en sê vir hulle soos, weet, Jesus is lief vir jou en hy wil graag hê jy moet soos die drie eenheid verstaan nie. Nie hoe mense gered raak nie. Dis jy raak met sekere mense daai gesprek moet hê, maar wanneer jy soos kyk na die evangelie, dan is dit belangrik. En ek gaan julle terugvat na die ek dink die bekendste vers vir die wêreld daar buitekant. Johannes 3 vers. Johannes 3 vers 16 sê die volgende: Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Alraai. So die mees basic van skrifte wat ons gebruik, om sê hoe lief God vir ons is. In daai vers vind ons die drie eenheid aan die werk. Nie in totaliteit nie, maar jy vind die drie eenheid in daai vers wat ek en jy so baie van hou. So jy gaan nie die hele teologie opbou nie, maar ek wil net vir julle gou wys. So kom ons gaan kyk gou-gou net uit daai skrif uit. Wat kan ons sien oor die drie eenheid? Ek dink ek het hulle nou almal af julle geluister, julle gaan my nou kan vooruit gaan, maar sorry. Nommer 1. In daai skrif. Ja, daar is hy. Dis drie van hulle. In daai skrif sien ons twee van die drie persone word uitdruklik genoem. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Jy vind klaar twee wat genoem word uitdruklik in wat? In die gospel. Daar is die essence van die gospel. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gegee het. Die feit dat God 'n seun het, sê vir ons wat? Hy is 'n vader. Dit gee ook vir ons die indruk dat as ons lees, wanneer die skrif praat oor God alleen, dan praat dit oor meeste van die tyd die vader. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gestuur het. Derde ene, die feit dat die vader ons sy seun gegee het, sê vir ons dat hulle is twee afsonderlike persone. Net om soos daai sabellianism, soos net in daai skrif. As dit 'n mode van God is, dan kan hy nie soos iets gee as hy soos net die mode verander nie. Hy kan nie soos die vader kan nie die seun gee as hulle nie aparte persone is. Nommer 4 sê, sê vir ons iets van hoe die vader die seun lief het en dat hy hom gee. En daai is soos die ultimate demonstrasie van sy vaderlike liefde. So wanneer dit gaan oor soos God die vader wat vir die seun gee, daai demonstrasie van liefde wys vir jou hoe lief die vader die seun het. Na nommer 5 dat Jesus na verwys word in hierdie skrif as God se enigste seun, enige gebore seun,
sê dat daar iets spesiaal is aan die verhouding wat Jesus het met die Vader. Hoekom ek het sê, is soos, daar is baie plekke in die skrif, jy kry in Job 2 vers 1 en Hebreërs 2 vers 10, vind jy waar dit sê soos seuns van God. Dan is dit nie noodwendig Jesus. So, in Job is daar the sons of God wat jy van lees, en dan in Hebreërs sê jy soos the sons of God, en wat Jesus is in daai vers van Johannes 3 vers 16, is soos, hy is anderster in verhouding en wat ook al as die ander seuns. Want die ander is soos op die beste gemaak of gebring, hy is seun in wese. Nou, die laaste ene daar in vers, ach, die 16 ene is, Johannes 3 vers 16 sê vir ons, dat die manier hoe ons die ewige lewe verkry, is deur dat die Vader sy seun gee, sodat ek en jy gered kan word. God wat sy enigste seun gee, sodat ek en jy gered kan word. So, wanneer ons praat oor drie eenheid, dan is dit amper onlosmakelijk weggevat, of onmoontlik om het weg te vat van ons redding af. Drie eenheid en ons redding is basically dieselfde ding. Jy kan nie soos dit skei van mekaar nie. Hoe ek en jy lyk, Paulus skryf het so in Galasiërs 4. Hy sê, maar toe die volheid van tyd gekom het, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. En omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle hart uitgestuur, en hy roep uit, Abba, Vader. Dit is mooi, mens. Paulus skryf het soos onomwonde, hy sê soos, hierso is die redding van die mensdom vastgevang in drie verse. Waar God gestuur het, die seun het vermag, en die Heilige Gees kom in my en jou hart, kinders van God. Nou sê, weet, baie mense is soos, ek weet waar, maar hier is nou Nuwe Testament goed. Dan like ek om vir hulle te sê, ok, kom ons gaan lees. Op is wat, die van julle wat julle Bybels het, jy kan opmaak. Genesis 15, vind ons waar God maak 'n covenant met Abraham. Dan, hy sny verbond met Abraham. Dus sê hy vir Abraham, luister, bring vir my 'n 3, oh, ek gaan in Engels lees, dat ek nie soos betaal vir julle nie. So hy sê, bring me 'n 3-year-old heifer, en 'n 3-year-old female goat, en 'n 3-year-old ram, a turtle dove and a young pigeon. Then he brought all to him, and he said, cut them and put them across from each other, waar gaan net soos aan. And then, sê dit in vers 17, and when it came to pass, when the sun went down and it was dark, that behold, they appeared, okay, so, slaap Abram al, and a deep sleep fell on Abram. And there appeared a smoking oven and a burning torch that passed between those pieces. On the same day, the Lord made a covenant with Abram, saying, to your descendants, I will give all of these things. Hierso vind ons in die Ou Testament, die Here maak 'n covenant met Abram. Hy maak 'n verbond met Abram. Hy sê vir Abram, kry al die goeders, hy sny hulle oop, hy sit hulle oorkant mekaar. Hy is besig om verbond te sny met Abram. Wonderlik! Totdat die verbond gesny word, wat doen hy met Abram? Alapansi. Lekker slaap. Rus 'n bietjie. En terwyl hy rus, sien hy soos hierdie visioen ding. Wat gebeur daar? Tussen daai. Goed wat hy uitgesit het. 'N brandende oond. Wat deur daai? Want wie wat? As God met Abraham 'n verbond gesluit het, sou daai verbond gestaan het? Nee. Want al het Abraham perfek geleef, dan nog steeds doodgegaan. God is die enigste een wat daai verbond kon gestand gedoen het. En God maak 'n verbond met Abraham, maar God wys vir hom in so 'n mate hoe ernstig hy daaroor is, dat jy sien, en soos wat die skaller sê, God die Vader, die vurige oond, en Jesus Christus. Jy weet, ek probeer soos dink, en denk ek soos, uit die ewigheid het hulle die plan gehad, en soos,
In daai oomblik kom hulle in hierdie wêreld en hulle is besig om dit wat hulle soos al daai tyd soos gesê het gaan gebeur, te gebeur. Die Vader wat vir Jesus kyk, want dis wat verbond is. Jy staan so, jy kyk vir mekaar en dan stap jy, nee, jy kyk weg van mekaar af, rug teen rug en stap jy weg en dan gaan jy om hierdie goeters en jy kyk weer vir mekaar. Dan dink ek soos wat hulle gaan sê, hulle soos Jesus. Ja, hier is die Waal se inlees daarin. Dis glad nie wat daar staan nie, okay? Dis wat die Waal net soos in sy kop dink. Hierdie is begin. Waar ek gaan vir jou gee en jy gaan die redding vermag ultimately. Ou Testament. Jy sien God alreeds in die Ou Testament soos bedrywig as die drie eenheid. En dan kan jy gaan kyk in Genesis 1 as jy wil, it sê and the spirit of the Lord went over the wat ook al in die skepings dit. Okay, stop. Goed. Nommer 2. Die drie eenheid maak saak want God maak saak. God is belangrik. Wat ons baie keer doen is ons is net mens. Dan probeer ons dit goed verduidelik, ons probeer sê maar is dit prakties? Dus Here, dis this confusing. U is 1, maar u is 3. Nou ek het 'n goeie, jy weet, een van die beteres wat ek al gehoor het, wat jy kan dit verstaan is soos as ek en Danel en myne op hierdie stage staan, dan is ons een in wese. Wat is ons? Mense. So, as wese, essence, is ons mense. Dieselfde. Maar ons is drie verskillende persone. Ek is nie soos Danel nie, Danel is soos myne. Weer eens, we doen glad nie die drie eenheid gestand, maar het help ons om te sien, one in being, want God is anders. God is totaal anders as alles wat geskape is. In being, God is different. The uncreated one. Die een wat anderster is as alles wat gemaak is. Hy sê vir ons, hy is drie persone in ewigheid, in 'n liefdevolle verhouding, saam met mekaar. So, om te sê, dis prakties, ja, jy kan, as jy wil, maar as jy gaan probeer om soos prakties uit te sorteer, dan gaan jy altyd iewerster vaszit. Want die eenheid is gegee vir ons deur God self en dit is wat het is. So jy moet begin om vir God te verstaan vanuit daai plek van die drie eenheid. En dan Johannes 17 vers 3 sê en dit is die ewige lewe. Wat is die ewige lewe? Hierdie. Dit is die ewige lewe dat hulle u ken en die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Om God die Vader te ken en Jesus Christus te ken, daai is die ewige lewe volgens Johannes 17 vers 3. Wanneer ek en jy soos vir God ken, wat is die beste in jou teologie van die drie eenheid waarby jy kan uitkom oor hoekom jy gered is? Wil jy moet gesels, want ek sien jy het nou eers nodig om 'n breek te vat. In jou teologie van die drie eenheid, hoekom is dit vir jou 'n voorreg, of wat ook al, om gered te wees? Probeer om soos dit in drie eenheid staal te sit vir iemand langs jou. Waarvan af is jy gered? Hoekom is jy gered? Hoekom is God lief vir jou? Wat is die punt daarvan? In die drie eenheid. Go, vat 'n 1 minuut in gesels.
sien hoe animated die mense raak. Dit is vir my mooi. Die drie eenheid is vir my belangrik te maak. Of te wel, ek weet nie wat ek sê nie, dan lyk het net as ek my great goed sê. Ja, ek joke. So, om vir God redder, soos as redder te ken, moet ek en jy om ken as Vader, Seun en Heilige Gees. Jy het die volheid van God nodig. Enige iets wat soos net op een van daai gefokus is, is eintlik minder, jy short sell jouself. As jy soos, weet, net hierdie kant toe gaan, of net daai kant toe. Die drie eenheid is in ons redding verweef, en vir my en vir jou, om 'n totaliteit ervaring van God te hê, moet ons soos Vader, Seun en Heilige Gees as deel hê van ons redding. Nou, wanneer ons praat rondom, okay, is dit prakties? Goed, jy begin by God, wat soos vir jou verduidelik, en dis wat het is, dis wie God is. Maar dis eintlik prakties ook. En dis ook wat vir julle gevra het, soos, wat se type God dien jy? Want die type God wat jy dien, gaan 'n groot invloed hê op hoe jy 'n uitkyk het op hierdie wêreld. 'n Uitkyk op, soos, 'n klomp goed. Nou, die tipe God wat ek dien, is 'n God wat meer is as net, kom ons vat dan nou soos sulke mense miskien kyk of wat ook al, jy weet, die God van Islam, waarin jy soos as jy gelukkig is vrygespreek kan word, of die God wat ek en jy dien, is dit 'n God wat vir jou geskaap het, okay, hier kom ek nou 'n bietjie nader, ek weet baie van julle gaan nou dalk mis daai een van die Islam. Is die God wat jy dien, 'n God wat vir jou geskaap het, omdat hy iets kort? Jy moet mooi gaan dink oor hierdie. As jy in jou kop een of ander idee het, dat God het die mensdom gemaak omdat God soos alleen was. En dit is wat 'n monogame God, dan een God, sonder vir jou gee. As God net God alleen was, en hy is 'n God van liefde, maar hy het niemand om hy liefde voor te wys nie, wat moet hy doen? Hy moet iets maak om voor lief te wees. Dit logies. Volg julle my. So, en baie keer is ons in ons denke, jy weet, en dan kom ons selfsugtigheid daarby in, en dink ons, maar God het vir my geskape, want God het my nodig om gelukkig te wees. Hy het my nodig om soos iets, en dit is waar die drie eenheid vir my soos die redding wat ek ervaar heeltemal verander. Want ek weet dat God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees van alle ewigheid af in perfekte, liefdevolle verhouding met mekaar was, nog voordat hy vir my en vir jou gemaak het. En selfs al was dit nie eers soos ek en jy wat hier was nie, as hy dit nie gemaak het nie, sou God niks gekort het. Okay? Niks nie. Daar sou niks aan God gekort het, as hy nie vir ons gemaak het nie. Maar, hierdie is die groot maar, en die awesome maar, van ons drie enige God. Daai God, wat hierdie perfekte liefde het tussen mekaar, en soveel joy het tussen mekaar, het besluit, maar hierdie wat ons het, wat oorvloei, wil ons graag deel. Ander seuns en dogters inbring, om te kan deel in dit wat ons het. So as jou sienswyse van die drie eenheid dit raak, waarin jou God is tot in alle ewigheid toe, is hy vol joy, en daar's genoeg van daai joy in homself, dat hy dit vir jou kan gee. Hy raak nie leeg, en hy het iewers ter anderster nodig nie. Dan verander dit hoe jy sien hierdie redding is wat God vir my en vir jou bewerk het. En dan die net die skrif daar soos Johannes 1 vers 1 sê, in the beginning
was the Word, and the Word was with God. Laatst was vir jou een vers, as jy wil sien, dat God nie alleen was aan die begin nie. God het die Woord gehad, en Heilige Gees ook daar. Right. So, ek moet klaar maak vir oggend. Kom ek vraag vir jou soos, weer die vraag. Hey, nou het ek praat oor die joy en soan. Jou redding, wat uit die drie eenheid bewerkstellig is, vir jou en vir my, is het meer as net vergifnis? Okay, jylle mag my ja sê. Dis vergifnis ook. Maar dis meer as vergifnis. Want wat gebeur? Soos wat ek hulle net verduidelik het, hierdie God wat anders is as ons, omdat Jesus mens geraak het, onder die wet, soos wat ons alles gesê het, en hy het gesaffer soos wat ons gesaffer het, en nou het ons, soos wat die skrywer van die Hebreërs sê, nou het ons 'n hoë priester wat verstaan. Hy verstaan my en jou se alles as 'n mens. Maar hy is die een wat die prys betaal het. Nou kan ek en jy soos deel raak van die goddelike wese, soos being. Ok, nou hierdie is vir my wat cool. Om deel te kan raak, jy en ek, wanneer ons vir Christus aanneem en ons sê, Here, U is een wat vir my gesterf het, dan raak ons deel van 'n ewige familie. Dis mal! Cool! Mal cool! Jy en ek verstaan aan hierdie kant van die ewigheid wat se waarde familie het. Imagine gou 'n weeskind wat in 'n familie wat so stabiel is, ingeneem word. Wat is die verskil wat het daai kind maak op hierdie gevalle aarde? 'N weeskind wat ingeneem word in 'n gesonde familie. En ons kan dit verstaan, ons kan sien, this kid's life will be different. As gevolg van wat? The family that it is adopted into. Ons gaan anders wees in die ewigheid as gevolg van die familie waaraan ons aangeneem word. Die Trinity is belangrik. Dis 'n familie waar al liefde is van alle ewigheid af. And guess what? Ek en jy kan deel hê aan daai familie. Vir hoe lang? Altyd. En dan raak ek excited oor die hemel. Want ek verstaan, my gesin, my familie, my pa, my ma, allemaal en so, en my ma het al dood is, en ons allemaal weet dit. As sin, die oomblikke, wat ek en dan nou al hoe meer vir mekaar die laaste tyd sê, this is a happy moment. Die oomblikke wat jy sit, en die kinders speel en hulle lag, en soos, jou vrou is by jou, en is net soos hierdie, is net soos hierdie mooi oomblik. Om nie aan te dink, wat gaan ons eet vanavond nie? Om soos stil te raak en sê, this is the happy moment. En dan dink ek soos, hierdie oomblikke gaan in die hemel die hele tyd afwees. En nooit ophou nie. Niemand gaan doodgaan nie. Niemand gaan siek word nie. Niemand gaan huil nie. Om deel te raak van die drie eenheid wat 'n familie is van alle ewigheid af. Hoekom maak die drie eenheid saak? Drie eenheid maak saak, want die redding van ons, mense, die gospel, die evangelie maak saak. Die drie eenheid maak saak, want God maak saak. En dan maak ek klaar vir oggend en of jylle hier so net op voorhou. Wanneer ons praat oor die drie eenheid, dan is dit nie soos net 'n doktrine nie. Dis soos ons lewe. Weet, die regte lewe wat ek en jy het. Jy weet, dis meer as hierdie mysteriese ding, of weet, of 'n wiskundige probleem wat jy wil oplos. Dis meer as dit. Hierdie is ons God. Wat ons dien in drie eenheid. Kyk gou hierson. Ons God is 'n God wat ons so lief het, dat hy sy seun vir ons gegee het. Johannes 3 vers 16. Ons God is 'n God wat ons so lief het,
dat hy homself vir ons gegee het. Galasiërs 2 vers 20. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee. Nou die derde een is, soos hierdie God van ons, wat ons dien, is so lief vir ons, dat hy besluit het, omdat hy ons lief het, wil hy binnen in ons kom bly. Romeine 5 vers 5, die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees, wat aan ons gegee is. Drie eenheid, God wat vir ons lief is, God wat liefde is, wat liefde verstaan, omdat hy in ewigheid vir mekaar kon lief wees, perfect. Daai God het sy Seun gegee, daai God het homself vir ons gegee, daai God bly binne in ons. Dis hoekom die drie eenheid belangrik is. En hierdie is vir my so cool, weet, daai Romeine 5 vers 5, die laaste een met die Heilige Gees. Die Here sê vir ons, soos in die Nuwe Testament deur, soos dat daar gaan nie meer 'n plek wees waar ons aanbid nie. Okay? Soos 'n ding met hierdie en so aan. Want God het besluit dat hy wil mense sy tempel maak. Sy huis maak. Hy wil kom bly. Vir hoe lang? Vir altyd. Binne in ons. Ek en julle, en daarom is ek baie opgewonde vir die hiernamaals, om deel te kan wees van 'n God wat drie-enig is, wat vir my lief het, wat ek weet, my aanneem in daai familie, daai perfekte familie, vir altyd. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons kan kom vanoggend en dat ons net weer kan in Delf, Here, in wie u is, Here. Net vir ons kom wys dat u een is, Here, maar u is drie verskillende persone. En dat u ons broer is, die eerste van baie. Ons kan deel wees van God se familie. Heilige Gees, Here, dankie dat u met ons is, in ons is, Here, dat ons nooit alleen is, want U is die een wat met ons is, tot aan die einde van hierdie era. Ons prys U in Jesus se naam. Amen. Halleluja. Ek gaan wat Marilyn net soos 'n song minister, wil ek vra dat die van julle wat soos gebed nodig het, en dalk het jy vanoggend gehoor dat God regtig vir jou lief is, dat jy nie soos geweet dat hy is nie, nie op so'n manier soos wat jy dalk nou gehoor het vandag. Ek wil graag saam met jou bid, want jy moet nog steeds uit jou kant uit, daai God wat vir jou lief is, moet jy sê, Here, hier is ek. Ek wil aanvaar wat u vir my gedoen het. En as iemand is wat vanoggend confused is en jy weet nie regtig of jy gered is nie, dan wil ek baie graag saam met jou bid, sodat jy saam met my en die ander Christene in daai ewige familie aangeneem kan word. Vir altyd. Dan gaan en gaan dink 'n bietjie oor hierdie God wat ons dien en hoe jou gebedslewe lyk, hoe jou reddingspad lyk. Het jy gebeweeg van een van die drie eenheid af net na een toe? Ben jy net soos wat ook al? There's three in one. Ons almal van ons nodig om vir God te ken in sy volheid. Halleluja. Amen. Here, julle seën aan vrede. Die van julle wat gebed nodig het, kom asseblief vorentoe. Die van julle wat by die huis is, die Here seën vir julle, gaan in vrede. Maar kom asseblief as daar enige gebedsbehoeftes is, ek is hier om saam met julle te bid en Johnny is ook hier so. Amen. Hier so is nog een sang wat julle saam kan worship, die van julle wat wil. So, hallo, julle kan maar fly daar so, julle kan saam staan en saam worship as julle wil. Die wat moet gaan is welkom. Daar is koffie vir julle.